Die Wereldgezondheidsorganisatie meen as motors een gemiddelde spoed op paaie met net 5% verminder word, dit tot 30% minder noodlottige ongelukken kan leiden. Wanneer een mens per motor in en om bijvoorbeeld Johannesburg rij, is dit duidelijk dat spoed een groot probleem is. Dit wordt onderstreept door die talle ongelukken wat plaasvind, as ook die groot aantal spoedkaartjies wat aan motoristen uitgereikt wordt. Arrive Alive sê, hoe hoër die spoed, hoe ernstiger die ongeluk. As 'n bestuurder se reaksietyd 1 sekonde is, sal dit die gemiddelde bestuurder wat 110 km per uur op 'n droë pad ry, 90 meter neem om sy of haar voertuig tot stilstand te bring. As die bestuurder in so 'n geval 'n voetganger wat hy 60 meter voor hom of haar opgemerk het, tref, is die impakspoed 80 km per uur. Die voetganger het dan 'n 100% kans om te sterf. As die bestuurder 100 km per uur gery het, in plaas van 110 km per uur, sou die impakspoed 60 km per uur gewees het en die voetganger sou 'n 70% kans gehad het om te oorleef. As die bestuurder 90 km per uur gery het, sou die impakspoed 30 km per uur gewees het en dan was daar slegs 'n 7% kans dat die voetganger sou sterf. Net so sou jy 9 meter voor 'n kind kon stop wat 35 meter voor jou van 'n randsteen afgetrap en in die pad beland het, indien jy 50 km per uur gery het. Teen 60 km per uur sou jy slegs 2 meter voor die kind stop en as jy teen 70 km per uur gery het, sou jy die kind heel waarskynlik getref het.